Ek fokus doelbewus my gedagtes. Dis die eerste ding wat ek en jy moet doen om begin beheer neem oor my lewe. Ek moet beheer neem oor my gedagtes. Ek moet my gedagtes doelbewus fokus. Nou waar fokus dit? Ons het gekyk na Kolossense 3 vers 2. Bedink die dinge wat? Ja, ons moet die dinge bedink wat daar bo is, nie wat op die aarde is nie. So waarop moet my aandag gefokus wees? Hou julle oog op Jesus, die begin en die volleinder van ons geloof. Dis waar ons aandag moet wees, dis waar ons fokus moet wees. Ek moet my hele lewe instel, my gedagtes rig op die dinge wat daar bo is. En ek het nou klaar oor gepraat, maar hier is van belang dat ek en jy werklik by die Here Jesus uitgekom het. Werklik Jesus die koning gemaak het van ons lewe. Werklik 'n Christus gesentreerde lewe leef. Anders gaan hierdie goed nie vir my werk nie. OK. So dis belangrik. Ek moet seker maak dat Jesus die middelpunt van my lewe is. Kom ek vra hierdie vraag. Hoeveel jaar dink jy het jy oor? Wat sê jy gedoen het as jy geweet het jy 10 jaar oor om te lewe? So jou lewe gelyk het. 10 jaar kan jy indink. Wat van 100 jaar? 'N Paar van julle sê, "O, nou is ek uit." Ek sê, "Nee, nou kyk ek wie is jy 'n paar wat dit daar kan maak? Ek sien jy's 'n paar wat dit kan maak, maar meeste van hulle is buite, nê." Nee. Okay, wat van 100.000 jaar? Sien, nou skielik het nou klik almal, nou glitch almal se breins. Daar's niemand wat so oud kan word nie. En ek dink dis deel van ons probleem. Hoekom ons nie beheer neem oor ons gedagtes nie, want ons besef nie ek en jy wat Jesus Christus aangeneem het die ewige lewe. En as ek gaan lewe met 'n perspektief en 'n tydshorison vir net hierdie lewe, gaan ek besluite neem en ek gaan my lewe rig vir dit. Maar as ek besef, luister, en ek vat wat 100.000, ek kon nog 2 nulle bygesit het, want ons gaan ewig lewe. Maar as ek besef, luister, in Christus Jesus het ek die ewige lewe, skielik sien ek alles wat ek nou doen in 'n ander lig. Skielik besef ek sien te veel gelowiges wat sê, hoorie, ons moet hierdie lewe geniet, want dis ons enigste lewe wat ons het. Nee, dit is nie. En dan stel ek my lewe in vir plesier, en dis waar ek my lewe dan, en dan begin ek meer en meer oor my draai, as wat dit gaan oor die roeping wat Christus in my lewe het. En ek en jy moet versigtig wees daarop. Ek en jy moet lewe met 'n ewigheidsperspektief. Elke besluit wat ek neem, moet gerig wees daarop. Christus het my geroep vir 'n groter taak. Ek gaan nie net 80 jaar hier op aarde lewe nie. Ek gaan nie net 90 jaar lewe of 100 jaar hier op aarde lewe nie. Ek het die ewige lewe en ek moet lewe met daai perspektief. En nie net moet ek 'n ewigheidsperspektief hê nie, ek moet 'n koninkryksperspektief hê. Ek moet regtig vir myself sê, wat is dit wat Christus van my verwag? Nie net hoe moet ek lewe nie, maar hoe moet ek my lewe belê? Wat wil die Here hê moet ek met my lewe maak? En dis belangrik. En dis hoekom ons doelbewus ons gedagtes moet fokus. Ek weet nie waar sê Paulus dit nie, miskien kan iemand dit vinnig opsoek. In die Engelse Bybel sê, I take every thought capture. En dan sê ek fokus op Christus. En dis wat ons moet doen met ons lewens. Ons moet daai gedagtes gevange neem en dit fokus op Christus. Selfbeheersing, ek het beheer daaroor. Ek het beheer daaroor. Okay, Kolossense 3 vers 2, bedink die dinge wat daarbo is, nie wat op die aarde is.